Reg langs Port Elizabeth in die Oos-Kaap speel die verhaal van Bettelsdorp om af. Dit is in 1803 gestig deur Dr. Johannes van der Kemp, wat van Londen afgekom het om sendingwerk hier te doen. Dit was, behalwe vir die militêre pos by Fort Frederick, die eerste georganiseerde nedersetting in die Algoa Bay area. Ek dink 'n goeie plek om ons toer af te skop is hier by die kerk. Die kerk is in 1803 deur Van der Kemp opgerig, wat dit die eerste Congregational kerk in Suidelike Afrika maak. Dit is 2 keer herbou en in 1985 vergroot. Tussen die bouery deur het Van der Kemp se oorspronklike Hollandse Bybel behoue gebly en daar word geskat dat dit vandag die oudste een in Suid-Afrika is. Eerwaarde, is dit nou die ou Bybel waarvan ek gelees het? Dis die Bybel wat uit die buiteland saam met die sendelinge hier gekom het. Die Bybel is gedruk in 1664 en dit is natuurlik interessant dat in daardie dae het hulle gewoonlik nie die Bybel neergesit nie, maar die sendelinge het die Bybel in hulle arms gehou. Dis hulle manier om natuurlik die Bybel bekend te stel aan die mense met wie hulle verkersting hou. En as jy hierdie Bybel optel, jy ontdek dat hierdie Bybel is taamlik swaar en dit wil sê dat die sendelinge behoorlik sterk moes gewees het wat die werk gedoen het. Ja, is omtrent swaar. Dit lyk vir my na Hoogs-Hollands. Die rede is natuurlik Hoog-Nederlands. Maar is interessant as 'n mens byvoorbeeld Afrikaans ken, dan behoort jy so 'n bietjie te lees. Deffe bin jongele nie bin gaf bloed buf. Nee, dis bietjie moeilik vir my en die skrif is nogal fyn. Dis moeilik. So dit sterk arms en goeie oë gehad. Ja, sterk arms en goeie oë. Wag, laat ek hom leer versigtig neersit. Van der Kemp het ook die Khoikhoi geleer lees en skryf, 'n aktiwiteit wat daardie tyd deur regerders onnodig geag is. Voor die kerk op die Markplein hang die oorspronklike 1815 sendingklok. Dit was toe die enigste afstandskommunikasiemiddel vir die ongeveer 600 Khoikhoi mense in die omgewing. Hy werk sommer nog goed. Ja, hulle gebruik hom nog vir troue, vir doop en wanneer begrafnisse is. En daar's ook 'n storie agter die klok. Destyds was die kerk baie streng geweest en hulle het die klok gebruik om die mense by die omringende dorpies te roep. Dan het die mense almal hier by mekaar gekom op die Markplein, want hulle was baie streng, so mense mag niks 'n keer gedoen het op 'n Sondag nie. As hulle straf moes hulle gaan gaan gewerk het by die soutpanne. 'n Soutpan werk klink vir my na 'n goeie straf. Ek het ook gelees dat Andre P. Brink 'n storie oor die plein geskryf het. Ja, baie interessante storie. Die storie was oor Kipido Kakerlak. Hy was 'n kooi geweest en hy het die kerkdienste gehad in die kerke. Toe die sendelinge kerk gehou het, was dit baie stil. So hy het besef dat die stilte maak die mense aan die slaap. So hy het die kerkdienste buitekant gebring en die mense het op die Markplein dienste gehou. Bettelsdorp het begin as 'n plekkie met net 50 klein huitjies en 'n grasdak kleikerk. Vandag het die dorp sowat 150 000 inwoners. Tracy, ek kry die idee mense word hier gebore en hulle gaan moeilik weg. Ja, hulle is baie lief vir Bettelsdorp, hulle is baie trots op Bettelsdorp en sommige mense gaan weg, maar hulle kom weer terug waar hulle wortels geplant is. Agter die kerk is 'n klein gebouetjie bekend as die Livingston Cottage. Die legende lui dat die filantroop ontdekkingsreisiger soms hier oorgebly het op sy reise. Dit is die Aamshuise. Dit was gebou in 1822 deur Van der Kemp self. Dit was gebou vir die rede vir die weduwees en die Khoi vrouens en kinders wanneer die manne op die plase gaan werk het. Dit word nog steeds gebruik vir die minder bevoorregte kinders en vrouens wanneer hulle op hulle bene kom en dan moet hulle uitbeweeg. Interessante storie van die rivier is dat die rivier begin, soos die Swartkopsrivier, hy vloei tot binne in die Chatty rivier. Destyds het die mense hulle wasgoed hier kom was en dit droog gemaak het. Die riete is maar nou net as die riete wegbeweeg as hy nog wasbakke kry. Maar sê vir my, hoekom is nou by Van der Kemp's Kloof uit? Die hou net reg deur by die pad, geniet dit. Van der Kemp's Kloof is 'n reservaat net buite die dorp en ideaal vir die wat in hul stapskoene wil klim en die plant- en voëllewe wil bekyk. Hul voetslaanroete begin by die dorp en neem jou op 'n 8 km sirkelstap. Dit is duidelik gemerk met rooi pyltjies en geskik vir almal wat redelik fiks is.
Gou van jou fiets, hoe die wind jou hier opgestoot, jong. Jy het maar sukkel gekos. Daar is 'n bergfiets, jy sal nie met die fiets hier kan inry nie, hoor. Jy sal hier moet los. Klos om definitief hierso. Hier stap jy deur die Grasberg fynbosbioom en endemiese valleibosveld. En as jy gelukkig is, sien jy een van sowat 95 getelde voëls, waarvan 18 spesies endemies en 5 byna endemies is. Erken jy hierdie bossie? As jy 'n stukkie van die plant vat, krummel hom net so op. Dit reik vir my nogal amper soos boegoe. Jy is reg. Ek kan sien jy kom van die Kaap af. Hierdie is ongelukkig nie die boegoe wat jy ken nie. Hierdie is deel van die Agathosma spesies. Hy het so half 'n suurlemoenreuk. Dieter in Khoisan beteken hierdie boegoe aromaties. Kan ons die plant ook vir tee gebruik? Ongelukkig nie. Hierdie Agathosma spesies is baie goed as jy in die bos is en jou hande is vuil. Jy vat hierdie plantjie en jy vryf hom op jou hande. Dan kry jy daai skoon reuk op jou hande. Baie goed is. Dieter, jy ken ons van plante, dan gaan jy vir ons soek wat 'n plant ons mee tee maak. Dieter is braaf om self te soek, want Dennis ken die plante hier. Sy ouers het al die jare op die reservaat gewoon en dus het hy hier groot geword. Julle, ek dink ek het een gekry, hierdie plant. Dieter, ek dink jy het net geraai. Wat is die regte naam? Ek dink sy naam is Pegmitis yellowus. Nee, Dieter. Dis absoluut snert wat jy nou praat. Hierdie is die Bulbine frutescens, alom bekend as die rooiwortel. Baie goeie medisinale waarde, asook finansiële waarde op die swartmark. Ongelukkig word hy baie geplunder in die area en as mense net weet hoe om hierdie plant te benut, sal jy net die wortel afsny en hom dan basies net terugsit in die grond en hy sal weer groei. Jy hoef nie die hele plant tot nut te maak nie. So die beginsel is, mens gebruik net dit wat jy nodig het. Definitief, Dieter. Volhoubare bestuur. Ek sal vir jou 'n stukkie van hierdie plant gee en daar's 'n tannie wat vir jou sal verduidelik waarvoor dit gebruik word. Baie dankie. Ons was gelukkig om spesiaal toestemming te kry om 'n stukkie van die beskermde plant af te sny. Die rooiwortel is volgens Dennis 'n alwynagtige plant wat in droë valleie en rotsagtige ravyne groei. Hulle hou van grond wat afkomstig is van skalie en sandsteen. Terug in Bettelsdorp is die 3 manne nou by 'n tannie wat die rooiwortel ken en weet van teetrek daarmee, na Annie Gross. Haar ma was tot onlangs die oudste tante in die dorp en is vroeër vanjaar op 93 oorlede. Ek het dit in wortel gebruik. Ek is wel bly. Dankie, Dieter, waar jy dit gekry? Klaar het dit vir my afgesny. Die mense noem dit 'n rooiwortel, maar hy lyk af vir my so geel. Hy moet so lyk en hy as jy hom in die kookwater sit, dan trek hy rooi. So hy word dan later bietjie rooier. Maar daai 2 manne wil nie vir my sê waarvoor dit goed is vir 'n mensie. Is goed vir die reumatiek, vir jou niere en is goed vir jou rug. Jy wat so baie fietsry. Ja, my rug is juist bietjie seer, maar ek neem aan ons het hom seker skil. Jy skil hom en dan sny jy hom in blokke op en dan sit jy hom in die water. Een so klein stukkie wortel trek tot 'n liter tee. Dis genoeg vir 'n hele paar dae se kwale en skete. Volgens tant Annie is die sap van die plant se blare vroeër ook deur plaaslike inwoners gebruik om brandwonde, oopwonde, ringwurm en gebarste lippe te behandel. Kyk, Bettelsdorp mag miskien klein wees, maar die mense se arms is altyd oop vir vreemdelinge. Maar nou wil ek eers kyk of hierdie tee werk vir 'n stywe rug. Kom besoek die Nelson Mandela metro area en maak seker jy ry nie verby Bettelsdorp net langs Port Elizabeth nie. En as jy wil vlieg, dis slegs 25 km vanaf die PE lughawe. Kom